Gesiggie kon nie wag om saam met julle te kuier nie. Ek moes amper vir 2 weekies wag. Sjoe, dit was lank, maar ek moes geduldig wees. Maatjies, wie van julle moes al lank wag vir ietsie wat jy graag wou hê of wou doen wat jy nou uitgesien het? Ek kon nooit wag vir my verjaarsdag nie, maatjies. Voel julle ook so? Want dan is dit mos persentjies oopmaak en koek eet en speel en o, dis net lekker, maatjies. Dis so moeilik om daarvoor te wag. Maatjies, dit laat my aan iets dink in die Bybel waarvoor almal ook lank moes wag. God het vir die mense beloof, hy het 'n belofte aan die mense gemaak, maatjies, dat hy vir Jesus na die aarde toe sal stuur om vir ons sonde te kom sterf, dat ons kan hemel toe gaan. Nou, maatjies, hulle het so daarna uitgesien, maar hulle moes lank wag, maatjies. Almal was so bly toe Jesus gebore word. En hy het baie liefde vir al die mense gehad en almal gesond gemaak en ons kom leer van die Bybel. Toe sterf hy vir ons. Nou maatjies, daar is iets waarvoor ons weer lank moet wag. Wie kan vir my sê wat is dit, maatjies? Dit gaan die grootste gebeurtenis wees wat nog ooit gebeur het, maatjies. Laat ek luister. Ja, dit is reg. Julle is sulke slim maatjies. Jesus gaan weer kom om ons wat God se kinders is te kom haal. Dan gaan ons in die hemel wees. Sjoe, maatjies, ons moet almal geduldig wag vir daardie dag. En die Bybel sê, dit is die wederkoms. Jesus gaan weer op die wolke kom om ons te kom haal. Ooh, wat 'n wonderlike dag sal dit nie wees nie. En maatjies, ons moenie moeg word om God en Jesus lief te hê en te doen wat God vir ons sê tot op daardie dag nie. Nou sien julle ook uit, maatjies? Gaan julle geduldig wag? Gesiggie sien so uit daarna. Nou terwyl ons wag, maatjies, kom ons sing 'n lekker liedjie. Het jy al gewag?